Hoe dun is daai lyn tussen vasbyt en, jy weet, uitklim? Wil ek sê daai, soos die Engelsman sê, jy weet, jy flog a dead horse. Jy weet, daar's dan weer ander ouens wat te lank vasbyt en dan is dit belangrik om te weet wanneer om op te hou en dan bedoel ek nou nie opgee nie, om net te pivot. Ek dink dit is waar deursigtigheid baie belangrik is in die lewe. En 'n mens moet ook die realiteit sien en jy moet ook eerlik genoeg wees met jouself. Daar is mos so 'n ding soos jou logiese brein en jou logiese verstand en as jy goed beplan en jy het jou bankier en jou ouditeur en jy kom op 'n vertakking in jou boerdery wat sommer vir jou wys 'n ding is nie ekonomies haalbaar of lewensvatbaar nie. Dan sê ek is dit groot genoeg om te sê, right, ek klim uit. Maar ek dink dit is baie keer daai trots, daai erge trots en of ou gewoontes van my pa en die voorgeslagte het 'n sekere ding gedoen. Nou moet jy dit ook So doen. kulturele ding versus die wat die data sê.